Kom ons leer meer oor soutwater en vars water op aarde. Lena was mal daaroor om oor ons wonderlike planeet te leer. Vandag was sy opgewonde om iets baie belangriks te ontdek, water. Haar onderwyseres, professor Watermeyer, het geglimlag. Die aarde het twee hoofsoorte water, soutwater en vars water, het sy verduidelik. Soutwater vul ons groot oseane, het professor Watermeyer voortgegaan, terwyl sy vir Lena 'n prent van 'n reuse blou walvis wys. Soutwater maak sowat 97% van al die water op aarde uit. Dit is sout as gevolg van minerale uit klippe op land en onder die see, het sy verduidelik, terwyl sy 'n kristal omhoog hou. Hierdie water kan nie sonder behandeling gedrink word nie, maar dit word gebruik vir skeepsvaart en visvang. Lena het haarself voorgestel hoe sy tussen kleurvolle visse en speelse dolfyne in die eindelose blou soutwater swem. Nou, vars water is anders, het professor Watermeyer aangekondig. Dis die water wat ons drink en dit kom voor in riviere, mere, gletsers en ondergrondse bronne. Vars water is baie minder, slegs sowat 3% van die aarde se water. Lena het na 'n prent van 'n helder bergstroom gekyk. Is dit dan glad nie sout nie, het sy gevra. Glad nie, het professor Watermeyer bevestig. Reën en gesmelte sneeu is vars water en dit vul ons riviere en mere. Lena het gedink aan al die diere, plante en mense wat elke dag op vars water staatmaak. Albei soorte water is baie belangrik, het professor Watermeyer gesê. Soutwater vir seelewe en vars water vir lewe op land. Lena het geknik. Ons moet dus albei beskerm, het sy uitgeroep. Sy het soos 'n ware waterverkenner gevoel.